En kognitiewe probleme is belangrik. Kom ek sê vir jou, dinge soos depressie en angstigheid moet jy natuurlik bespreek met jou dokter. Maar die feit van die saak is, baie mense kom in samewerking met hulle dokter af van angstigheidsmedikasie, depressiemedikasie deur die karnivoor dieet reg te doen. Want baie van die angstigheid en depressie word veroorsaak deur inflammasie in die brein. Dit is wat gebeur. LPS, lipopolysaccarides, beweeg op in die brein en dis van die gram-negatiewe bakterieë wat van intestinale deurlaatbaarheid van binne die darm deur die noue verbindings tussen die selle deurbeweeg, epiteelselle, in die bloedstroom beland en dan gaan dit op met die vagus senuwee tot in die brein. Die inflammasie in die brein. So WhatsApp my. Ons het ook die depressie angstigheidsbootcamp gedoen. En dan doen ons 'n coaching sessie. So kognitiewe gesondheid is baie belangrik. Jou brein is mal oor ketone. Die brein is baie meer stabiel. Breinenergie is baie meer stabiel wanneer jy jou liggaam dryf deur ketone as wat jy jou liggaam dryf deur glikose. Daai geweldige op en af pieke. Baie belangrik. My nommer is in die bio. WhatsApp my.